Jou daaglikse CLF inspirasie. Ons groei. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, is ek klaar met die dinge van 'n kind. 1 Korintiërs 13 vers 11. 1 Korintiërs 13 is so vol mooi gedagtes. Mens wil net aanhou om daaroor te skryf. In vandag se teks gebruik Paulus die beeld van die groei van 'n kind totdat hy 'n groot mens word. Soos 'n gesonde kindjie altyd groei, so moet ons ook groei in ons geestelike lewe. Toe ons klein was, het ons ouers vir ons uit die kinderbybel stories gelees. Ons kon toe nog net daardie stories verstaan. Later, toe ons groter was, het ons 'n regte Bybel gekry om te lees. Wanneer ons Bybelstudie doen en meer uit die Bybel leer, groei ons geestelik en verstaan ons God se boodskap al beter. Doen moeite om al meer van God te leer. Daar is vandag baie leesstof te kry wat jou sal help. Daardeur kom ons ook agter hoe groot God se liefde vir ons is. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U my eerste lief gehad het. Help my om al nader aan U te groei. Amen.